So jy mag dalk nou wonder, wat het die balansering van chemiese reaksies te doen met die bou van burgers? Wel, om 'n burger te bou, het mens 'n sekere hoeveelheid bestanddele nodig. Hierdie bestanddele kan gesien word as reaktante en die burger as die produk. So as ons beplan om 1 burger te bou, het ons 'n verhouding van 1 tot 1 tot 1 tot 2 van die bestanddele nodig. As ons 3 burgers bou, benodig ons 'n verhouding van 3 tot 3 tot 3 tot 6 van die bestanddele. Die hoeveelheid wat ek nodig het aan my produkkant is die hoeveelheid wat ek moet insit aan my reaktantkant en andersom. Vir chemiese reaksies werk dit dieselfde. Die elemente aan die linkerkant van die pyl moet balanseer met die elemente aan die regterkant van die pyl. Chemiese reaksies kan gebalanseer word op die volgende manier. Skryf die elemente in die reaksie neer aan die linkerkant van die tabel. Hier het ons yster, suurstof en koolstof. Trek dan stippe lyne vertikaal afwaarts waar die plus teken is en 'n soliede lyn waar die pyl is. Vul dan die hoeveelheid van die elemente in. Balanseer nou ry vir ry of element vir element. In die eerste ry het ons 2 ysters aan die linkerkant en 1 aan die regterkant van die pyl. Ons maal dus die regterkant met 2. Vir die suurstofry het ons 3 aan die linkerkant en 2 aan die regterkant. Hier maal ons dan met 2 aan die linkerkant en met 3 aan die regterkant om 'n totaal van 6 suurstowwe aan beide kante te kry. Let op dat al die elemente wat in dieselfde kolom val, ook vermenigvuldig moet word met dieselfde getal. Ons beweeg dan nou terug na die eerste ry en maal die yster met 'n 4 om 4 ysters aan beide kante te hê. In die laaste ry maal ons net die linkerkantste koolstof met 'n 3 om die chemiese reaksie dan te balanseer. Pause die video hier en probeer eers self die reaksie balanseer. In hierdie reaksie het ons 2 stikstowwe en 2 waterstowwe aan die linkerkant van die pyl en 1 stikstof en 3 waterstowwe aan die regterkant. Om die reaksie te balanseer, maal ons hier met 2 om die eerste ry te balanseer en in die tweede ry maal ons met 'n 3. Pause die video hier en probeer eers self die reaksie balanseer. In die volgende reaksie het ons stikstof, waterstof, swael en suurstof. Ons vul dan eers weer die hoeveelheid van elke element in die tabel in. Om die eerste ry te balanseer, kan ons die eerste kolom met 'n 2 maal. In die waterstofry het ons nou 6 plus 2 waterstowwe aan die linkerkant, wat balanseer met die 8 waterstowwe aan die regterkant. Vir die laaste 2 rye kan ons sien dat die swael en suurstowwe reeds gebalanseer is. Ons gebalanseerde chemiese reaksie lyk dan soos volg. Pause die video hier en probeer eers self die reaksie balanseer. In die volgende neutralisasie reaksie het ons swaalsuur wat reageer met natriumhidroksied. Ons skryf die elemente sowel as die hoeveelheid van elkeen teenwoordig in die tabel neer. Vir hierdie reaksie begin ons by die metaal in die laaste ry. Ons maal die linkerkantste natrium sowel as die kolom waarin dit is met 2. As ons die waterkolom maal met 2, is ons reaksie volledig gebalanseer. Pause die video hier en probeer eers self die reaksie balanseer. Vir die laaste reaksie kyk ons na die verbrandingsreaksie waar metaan verbrand in suurstof om koolstofdioksied en water te lewer. Vir die reaksie balanseer ons altyd in die volgende volgorde. Eers C, dan H, dan O. Om die koolstof te balanseer maal ons met 4 aan die regterkant. Vir die waterstof maal ons met 5 en vir die suurstofry het ons 2 aan die linkerkant en 8 plus 5 wat vir ons 13 gee aan die regterkant. Wanneer ons eindig op 'n onewe getal vir suurstowwe soos nou, skryf ons die onewe getal voor die suurstofmolekuule en maal die res van die vergelyking deur met 2. Op die manier word die reaksie dan gebalanseer. Vir meer video lesse soos die, like asseblief my video en volg asseblief my blad.